Ek kuier nou met Armand en Andrea Esbach van die Duo Skemer en hulle is hier om te gesels oor hulle spiksplinternuwe enkelsnit. Wat is dit? Stroom? Stroom op. Stroom op, stroom af, stroom op, stroom af. Net stroom op, Pieter. Luister, ek moet net altyd seker maak, want ek weet nie of dit nou Dinsdag of Dinkhansdag is nie. Vanoggend is net nie my dag nie. Maar ek is so bly julle is hier. So, hoe gaan dit met julle? Met ons gaan dit baie baie goed. Ja, altyd goed, altyd lekker om saam met julle te kuier. Ek het julle laas keer gesien toe ons by Hartbeespoortdam iewers met 'n funksie gou-gou 'n ding gedoen het. Ja, Julle was daar. by die oewer. Steve show, ja. Ja, en Steve was daar so en toe het julle so tydens skemer die verhoog gevat. 100%. Of het julle afgeklim tydens skemer? Ek kan ook nie onthou nie. In ons tuisdorp. Hoor hier, so stroom op gaan oor om mekaar te kies, selfs al gaan die lewe teen julle beweeg. So is dit maar eie ervaring of het julle nou maar so ook mense wat julle raakgeloop het en gesê het, "Wel, dis hoe ons die dinge beleef," en toe sê julle maar hier is 'n liedjie. Jong, dit kan maar baie keer stroom op gaan. In 'n huwelik is nie altyd maklik nie. Ja, dit lyk maklik op kamera en So Emile het hierdie liedjie geskryf en dit het toe nou net heel toevallig so perfek in ons lewe ingeval. Ons is getroud en soos ons nou sê, dit is nie altyd maklik nie, maar jy moet kies elke dag om daai persoon lief te hê. So ek dink hierdie liedjie pas perfek by ons. En is daar meer uitdagings omdat julle in dieselfde bedryf is en julle, ek meen, dieselfde passies en goeders deel, of is dit nie net altyd maanskyn en rose soos hulle sê? Daar's baie uitdagings. Kyk, as man en vrou om saam te werk elke dag is nie baie maklik nie, maar ons het 'n baie goeie struktuur wat werk vir ons. Ek met die studio wat ek run en sy run Skemer. Admin. Ja, admin en sosiale media. So, So ons bly uit mekaar se hare. Ek hoef nie te vra wie werk vir wie nie, nee. Ek werk nou nie meer vir Skemer nie. Ek sing nou maar net saam. Daar is hy. Julle sê ook hierdie liedjie gaan oor liefde, deursettingsvermoë, samewerking. Hoe sien julle tans hierdie tema ook in julle lewe, jy weet, en verhouding? Ek dink dit is baie belangrik vir ons om te kan saamwerk en om mekaar te kan verstaan en ook mekaar se boundaries te respekteer op die einde van die dag. Het ons boundaries. So nou en dan moet daar iewers iets inkom. Nee, maar ons werk baie baie lekker saam en soos hy sê, ons elkeen En dit werk. ken maar ons plekkie, dit werk net van die begin af. Nou ja, toe voordat ek die spoor heeltemal of voordat ek ontspoor en ook 'n nuwe liedjie vir julle. Hier is Skemer met Stroom op. Net so 'n ou lusmakertjie vir jou speel, Stroom op van Skemer. Amper sê ek is Skemer van Stroom op. Net 'n grappie. Hoorie, maar baie dankie dat ons 'n stukkie kon deel met hom. Hy word nou eers amptelik môre vrygestel. Môre is die groot dag, ja. En hoe opgewonde is julle? Ons is baie opgewonde. Ek moet sê dit is 'n groot deurbraak in ons lewe wat ons nou doen. So ons is baie opgewonde vir die liedjie wat kom. Ja, en is lekker om 'n hele span agter jou te hê en almal wat so lekker saamwerk. Ons is so gewoond om alles alleen te doen. Hierdie is regtig amazing en ons kan nie wag vir die liedjie en vir die mense om dit te kan hoor nie. Dit gaan baie. Net so vinnig, waar het julle die musiekvideo opgeneem? Pragtig gedoen. Ons het geshoot in Modderfontein en Gerdwan het die musiekvideo gedoen. Dit was 'n lekker ervaring geweest. Ja, baie baie. Ek sê ook less is more. Dit is net so lekker en ou kan lekker konsentreer op julle twee en julle bietjie beter leer ken. Gepraat van beter leer ken, Andrea, slat jy nou bietjie die ukulele of leer jy jouself, hoe werk dit? Ek probeer. Ek dink ek irriteer meer vir Armand as enigiets anders, want ek dringe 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 die hele dag. Lang, lekker lang. Wel, dit kon 'n banjo gewees het. Dit kon. Dit kon. Kon erger gewees En het. en hoe gaan dit? Ek meen, jy sê nou dit irriteer hom dalk, maar kry jy Nee, hy dit gaan onder die lekker. Hy gaan lekker en ek moet sê, ek wou nog altyd gitaar speel en ek het myself nog nooit so ver gekry nie, maar as jy eers begin met die ukulele, is dit nogals makliker om oor te skakel na die gitaar toe. So ek beplan om hom nou deel te maak van die show. Ek dink ek kan hom nou lekker bemeester. Armand, maar dis pragtig. Jy wil lekker lag vir haar, maar ons geniet jou TikTok video's. Dis ook altyd lekker snaaks en dis lekker mal. Ja, ons probeer maar die alledaagse comedy in ons huwelik uitbeeld, want dit is hoe dit gaan in ons huis. Jy weet, elke dag se struggles. Ja, en ek moet sê dis nogal, ek was baie teen video's gewees. Hy hou glad nie daarvan Haat dit nie. om op kamera te wees. Ja, en toe het sy my nou oortuig om die video's te maak. En ek moet sê is nogals lekker. Dis Nou, geniet dit. like dit. Hoorie, maar baie dankie vir die lekker musiek wat julle maak. Ek hoop ons kan sommer eersdaags geleentheid kry om weer saam te kan werk eerder as net saam te gesels. Kyk uit vir hulle nuwe liedjie Stroom op en dis Skemer. Ongelukkig alwaarvoor ons tyd het. Die son het aan hierdie kant gesak vir nou, vir hier. Ons is môreoggend weer terug met ons hoogtepunte. Lekker dag.